By Renaissans wil ons die pad van verkenning stap. Daar word uit vele filosofieë en wetenskaplike bronne geput. Ons besef dat elke individu sy of haar opvoeding en ervaring met hulle saamdra en as verwysingspunt gebruik wanneer hulle kommunikeer. Ons luister dus na mekaar en ag niemand se insigte as imperatief nie, maar eerder as aanvullend, met inagneming van waar hulle hul op hul reis bevind. Omdat Renaissans 'n familie van oop, denkende en eerlike reisigers is dit vir ons belangrik om gereeld met mekaar te praat. Ons skram nie daarvan weg om moeilike sake onder die loep te neem ten einde saam te groei nie. Ons verwag nie eenparigheid nie, maar streef na dialoog waarbinne 'n respek, 'n oop gemoed en egtheid die weg baan tot nuwe moontlikhede. Dit beteken natuurlik dat ons nooit finale antwoorde kan hê nie, want ontdekking en groei voorveronderstel mekaar. Daarom wil Renaissans 'n veilige ruimte wees vir mense wat verken. Ons weet dat daar in alle tradisies waarheid te vind is. Daarom poog ons om ons ontginnings daaruit met eerbied en respek te doen, op soek na dit wat universeel en vir ons van waarde is. Ons waardes word gekenmerk deur openheid, egtheid, liefde en nederigheid en bovenal om nie te veroordeel nie. Renaissans bied 'n gemeenskap aan mense wat op soek is na ander wat die wêreld van spirituele verkenning met hulle kan deel. Of dit 'n fisiese gemeenskap is waarna jy op soek is, en of jy virtueel wil deelneem, Renaissans maak ruimte vir beide. Jy gaan nou luister na 'n opname van een van ons byeenkomste. Jy's welkom, neem deel, plaas jou kommentaar, geniet hierdie ervaring saam met ons. Goeiedag vriende, ons wil julle herinner om Renaissans in gedagte te hou met jou finansiële beplanning. As jy Renaissans 'n vaste item op jou begroting kan maak, kan dit ons help om 'n konstante inkomste te genereer, waarmee ons baie beter kan beplan en vooruitdink. Jou bydrae word opreg waardeer. Julle stemmetjies kom nie vanoggend deur nie. Dit is daarom maar bitterlik koud. En daarom wil ek julle salueer en 'n ekstra groot dankie gee daarvoor dat julle hier is. Dis lekker om julle te sien. En ek dink ons sal met 'n toedeur moet wees vandag, né? As iemand daai deur kan toemaak, sal dit baie gaaf wees. Dankie. Ons gaan verder luister na Janie hulle. Dit is lekker om na julle te luister. Ons maak onmiddellik verder so.
Dankie julle, dit was pragtig geweest. Nou ek praat vanoggend oor die skepingsverhale, en daar's talle van hulle, en ek gaan vanoggend net 4 onder die loep neem en dan na een so vinnig verwys. Nou wat sou die rede wees dat ek dit gaan doen? Ek wil verklap aan julle nou dat ek besluit het om vir die volgende klomp Sondae, behalwe nou die 2 wat julle nou reeds weet dat ons nie hier gaan wees nie, en Andrei sit nou daar en hy gaan in my plek praat. Maar ek gaan nou praat oor die skepingsverhale, dan gaan ek al die vloedverhale bespreek, en dan gaan ek al die kulture waar daar iets was soos 'n Messias, en dan alle hemelvaarte, en so gaan ek aangaan. Sodat ons 'n perspektief kry oor die antieke era se temas wat so herhaal het in verskillende kulture. Nou hierdie skepingsverhale praatjie vanoggend, se doel is om vir ons te wys daarop dat soos wat die skepingsverhale ontwikkel het in die verskillende kulture in die nabye antieke Midde-Ooste, so het die mens se denke evolusie duidelik geblyk met elke volgende verhaal. So wat gewoonlik gebeur is, wanneer ons praat oor skepingsverhale, dan probeer ons dit weer lê. En mense vra, is dit nou regtig waar? Het dit gebeur? Was dit 6 dae? Was daar regtig 'n tuin? Was daar regtig 'n Adam en Eva? Maar dis nou nie die soort gesprek wat ek vanoggend wil voer nie, want by Renaissance is ons mense wat die wetenskap aanvaar. Ons aanvaar die ouderdom van die aarde, soos wat die wetenskap dit vir ons verklaar. Ons aanvaar evolusie, ons aanvaar dat die heelal nie 6000 jaar oud is nie. Die vraag is dus nie vanoggend, is hierdie verhale histories waar nie? Die vraag is, wat het hierdie verhale gesê oor die mense wat hulle vertel het? En dis ook 'n belangrike punt om te maak, dat telkens wanneer jy lees oor hierdie verhale, dan sal jy lees, hulle het hierdie verhaal op hierdie klein tablet gekry, en hy's min of meer in daai tyd geskryf. Maar hy was lank voor dit mondeling in omloop gewees. So al hierdie verhale het 'n baie lang geskiedenis voordat hulle uiteindelik neergeskryf is. So wanneer ons nou die bonatuurlike goeders tussen hakkies sal plaas, dan gebeur daar iets baie gaaf met ons, as ons hierdie verhale lees. En dit is, dat die menslikheid van die skrywers en hulle makkers, hulle maters, na vore kom. Nie feite nie, dit gaan nie oor feite nie. Ek het dit al gesê, en ek dink dit is belangrik om dit vir ons weer en weer te sê. Ons as wetenskaplike mense wat empiries dink en wat modernisties is, ons verstaan nie heeltemal hoe om na Bybelse verhale te kyk nie. En ons skiet dit baie graag af, omdat dit nie letterlik waar is nie. Maar dit was nooit die manier waarop daai tyd se mense gedink het nie. Vir hulle was dit 'n mite wat verduidelik hoe hulle dink en hoe hulle voel en hoe hulle goed nou op daai stadium gesien het, en baie daarvan is in elk geval beeldend geskryf. So ons moet bietjie ons feitehoede afhaal wanneer ons na hierdie verhale gaan kyk, en dan ontdek 'n mens iets anders. Jy ontdek dat 5000 jaar gelede het mense met dieselfde basiese, ek sê nie alle vrae nie, want ons het definitief nuwe vrae, maar dieselfde basiese vrae gestoei as wat ek en jy mee stoei. Vrees, onsekerheid, lyding, sterflikheid, verliese. En die grootste vraag van almal is natuurlik, hoe maak ons kop of stert uit van die chaos wat in hierdie lewe so die hele tyd opdoem? Want 'n mens kan baie dinge verdra, en hierdie ding het ek nou vir julle ook tot vervelens toe al gesê, maar ek sê dit vanoggend weer. Ons kan chaos nie verdra nie. Die menslike brein hou nie van chaos nie. Ons breine is gebou om patrone te soek, en wanneer ons breine nie die patroon kry nie, dan maak hy dit op. Ons sal gebeure
wat sommer net gebeur het en dit is 'n die mekaar spel en hierdie mense en daai mense en ek was betrokke en niemand van ons het eintlik maar ons koppe gebruik toe ons opgetree het nie. Ons sal alle chaotiese gebeure sal ons patroonmatig agterna sien en sê dit moes so wees. Want dis wat ons brein doen met enige gegewe ding wat deur mekaar lyk. So as ons nie die betekenis kan vind in iets, dan skep ons dit. Ons maak dit op. En sê ek dat dit sleg is? Nooit. Dis hoe ons moet wees. Want dan staan ons regop. Dan het ons koers. Dan kry ons onsself georiënteer. Dis belangrik dat dit so sal wees. En daarom is die geskiedenis van die skepingsverhale is eintlik maar net 'n menslike poging om in die chaos van die lewe orde te probeer vind. En julle gaan net verstaan waarom ek dit sê, want dit klink asof dit 'n stelling is wat ek sommer net uit die lug uitgryp, dat die skepingsverhale basies daaroor gaan, dat die mens wil orde skep en verstaan dat daar betekenis is in die chaos van die lewe. Nou die eerste plek waar ons vanoggend gaan stilhou, is by 'n storie of 'n skepingsverhaal met die naam van Enki en Ninursak. Dit is die droom van 'n paradys. Dit is so 4500 jaar gelede se kultuur waarvan ons nou praat in Sumerië. Nou hierdie storie is so rondom 3000 voor die algemene era, wat nou vroeër ons genoem was die voor Christus era, is hy op 'n kleitablet neergepen. Maar hy was lank in omloop in daai kultuur gewees. Die verhaal speel af in 'n paradysagtige land met die naam van Dilmun. Daar's volop water. Daar's plante. Daar is verbode plante. Een van die gode eet van hierdie verbode plante. En daar ontstaan 'n disharmonie tussen die gode. En 'n vroulike god herstel weer die harmonie en red die storie. Daar's volop vrugte. Die natuur is vrugbaar en daar is nog nie lyding soos wat ons dit vandag ken nie. Hierdie is nie die tuin van Eden nie. Dit is 'n baie ouer tuin as die tuin van Eden. Genesis 1 en 2 en 3 is baie lank uitmekaar geskryf en Genesis 1 is nie eerste geskryf nie. Genesis 1 is 500 voor die algemene era geskryf, maar nog meer, waar Genesis 2 en 3 al 900 jaar voor die algemene era geskryf is. So ons praat nou van 500, as jy van Genesis 1 praat, die tuin van Eden, praat jy van 500 voor Christus, of voor die algemene era, en jy praat van 3000 voor dit, het hierdie paradys van Dilmun, het hy sogenaamd bestaan. Dis met ander woorde 'n baie ouer storie as die tuin van Eden. Dis 'n baie ouer tuin as die tuin van Eden. Maar wanneer ons dit lees, dan herken ons goed wat ooreenkom. Dit is 'n menslike ding wat jy hier ontdek, want onthou ek sê die hele tyd vanoggend en as jy hiermee kan luister na wat ek sê, die mens se denke het ontwikkel. Net soos wat ek in die reeks oor die antieke filosofie gewys het hoe ontwikkel die menslike denke, sal ons vanoggend sien in een praatjie hoe skepingsverhale se opeenvolging vir jou wys hoe ontwikkel die mens se denke oor die lewe. Dit wys vir ons die verlange na 'n verlore toestand. Die paradys is weg. Al twee hierdie verhale vertel dit. Die paradys is weg. Dis 'n hinkering na 'n tyd toe alles eenvoudiger was. 'n Tyd waarin dinge nie chaoties was nie. 'n Tyd toe daar nie pyn en lyding was nie. Toe alles nog heel was. Byna alle antieke kulture het so 'n verhaal oor 'n verlore paradys. Dis niks niets nie. Dit is met ander woorde nie 'n openbaring, en hier is een van die eerste goed wat as 'n ou nou wil apologeties wees van ons kant af, is dit een van die eerste punte wat 'n ou kan maak is. As mens sou sê, Genesis se verhaal is 'n openbaring van God aan die mense wat dit geskryf het, van hoe die wêreld gemaak is. Dan kan 'n mens sê, nee, dit kan nie wees nie, want hierdie verhaal het gebou op, en ons gaan dit sien wanneer ek by hom kom, vorige verhale. Met veral een verhaal wat dieselfde volgorde in die skepping van elemente het.
So as dit waar is dat 'n God dit openbaar het, het hy dit heel eerste vir 'n ander nasie se eerste skrywer gegee en toe het dit oor 'n klomp klippe gehardloop en verander tot by Genesis. Genesis is nie uniek nie, dit bou op 'n denkpatroon en op 'n verhaalmotief. En daarom kan 'n mens sê, nee, daai ouens het dit nie ewe skielik by God gekry nie. Die Grieke het die goue eeu gehad. Die Christene het vir Eden, en selfs ons as moderne mense het ook ons paradyse. Gewoonlik klink dit so, en nou gaan julle julleself herken dalk, ek weet nie. Toe die kinders nog klein was so lekker. Toe my ouers nog geleef het. Toe ek nog gesond was en alles kon doen. Mooi jonk. Toe ek nog mooi was. Toe die wêreld nog baie eenvoudiger was as vandag. Hoor julle dit? Daar bestaan nie so iets nie. Die paradys is 'n merkwaardige ding in ons koppe. Hy lê altyd agter jou. Hy is altyd daar terug in die verlede, die perfekte lewe is daar agter. En dan, omdat ons hom nie kan terugkry nie, wat doen ons? En daarby gaan ek uitkom later in hierdie reeks oor temas. Nou skep ons hom in die toekoms. Nou het die meeste kulture 'n hemel of 'n ding. En ons, daai dag as die skip inkom. Daai dag as ons die groter huis kan bekostig. Daai dag as ek my beter kar, daai dag as ek my graad het, as ek net getroud kan kom. Is altyd 'n hemel vorentoe, want die paradys is weg. Ons leef in so 'n tussentoestand, en dit is die chaos waarin ons leef. En dis waaroor al hierdie stories gaan. En dis waaroor baie van my en jou stories gaan. Ons praat oor die verlede en ons droom oor die toekoms, maar oor nou, ons beledig eintlik vir nou met die stories oor die verlede en oor die toekoms. Dis byna nooit hier waar ons nou sit nie, die lewe nie. Ons droom al vir duisende jare saam met al die antieke mense van 'n verlore of 'n toekomstige heelheid, perfektheid. Ons tweede stilhouplek vanoggend is so 1800 voor die algemene era, daai kultuur. En dit is Atrahasis. In hierdie verhaal, nou Atrahasis is baie interessant, want daar is ook 'n vloedverhaal, en ons gaan by hom uitkom wanneer ek oor die vloedverhale gaan praat. Maar in Atrahasis fokus die skepping op mense wat as arbeiders geskep is. Dis in Mesopotamië. Nou hier wat hier gebeur het, is die gode het verskriklik moeg geraak vir hulle werk, uitgeput. Hulle werk te hard, hulle kla en toe beklei hulle naderhand vreeslik onder mekaar, want hulle is uitgebrand. En uiteindelik besluit hulle toe om 'n plan te maak om hulle werkslas minder te maak. Toe besluit hulle, ons gaan uit klei mense maak en ons gaan hulle die arbeiders maak sodat ons minder hoef te werk. Hulle wil nou rus. En toe moet die mense werk. Dit is die ooreenkoms. Ons gaan rus. Klink dit vir julle interessant as jy nou mooi dink oor God doen toe al sy werkies en toe die mens daar toe sê hy vir hom, okay, gaan jy aangee die diertjies name, gaan nou mooi aan in hierdie tyd, want ek gaan nou rus. Nee. Daai temas het toe gehardloop. En ek gaan vinnig oor hulle vanoggend. Maar die mense moet werk. En as ons dit lees, klink dit amper komies, maar as ons vir 'n oomblik daaroor dink, dan kry ons onsself in daai verhaal. Hier sien ons hoe hierdie antieke mens homself verstaan het. In die Afrikaner, ou oomies en tannies het hulle self presies so verstaan. Die mens bestaan om te werk. Om te dien. Jy moet 'n God dien, jy moet 'n staat dien, jy moet 'n baas dien, jy's ondergeskik. Jy moet werk. Daar's iemand wat kyk of jy nuttig is, en dis waarin jy jou waarde gaan vind. Jy moet gehoorsaam wees, gedienstig wees, dis waarin jy jou waarde gaan vind. Jou hele waarde word daarin gemeet of jy die hoër magte bedien. En dit leef in ons ook, en dit hoef nie in godsdienst te leef nie, want dit leef in ons siege, dis waar dit leef. Hoeveel van ons vanoggend, wat nou hierso sit, leef nie nog steeds daar, asof ons waarde afhang van hoeveel ons doen, van hoe nuttig ons is vir mense. Jy hoor menige afgetrede mense, nou vir wie is ek nog enigstens iets werd? Daai ding leef so sterk in ons.
Ons dink ons bestaan om te presteer, en dan kry jy nog die perfeksioniste ook wat voel, maar ek moet perfek wees, ek moet nie net werk en alles wat ek doen moet perfek wees. Ons bestaan om te produseer, ons bestaan om ander gelukkig te hou, om God gelukkig te hou, om owerhede gelukkig te hou, om aan almal in ons lewens se verwagtinge te voldoen. Soms, en ja, in ons geval, sterf die gode, maar hulle eise bly as 'n nalatenskap daardoor vanuit Mesopotamië nog steeds in ons koppe leef. Ons derde stop vanoggend op hierdie geschiedenispad is die Baal siklus. Orde kom deur stryd en oorlog. Hier is ons nou by die Kanaaniete. By hulle maak ons kennis met hierdie beroemde siklus wat niks anders is nie as die gewone gang van die natuur, maar dit was 'n groot krisis vir mense wat nie wetenskaplik was nie en nie die gang van die natuur verstaan het. Baal is hier die stormgod. Hy moet voortdurend veg vir orde. Hy veg teen Jam, die see. Hy veg teen die chaosmag. Die see en water was mos altyd die chaosmagte. En as ek nou daar op die einde gaan kom by verhale oor hemele, dan gaan julle ook hoor dat die Bybel sê byvoorbeeld daar is nie in die hemel 'n see nie. Want in die antieke wêreld was die see en water, daai watervloed, was chaos. En ons wil nie chaos in ons hemel hê nie, en dis waarom dit so geskryf is. So, in die Baal siklus veg Baal heeltyd teen die see, hy veg teen chaos. Later veg hy teen Mot, die dood. Dis 'n geveg in mense se lewens, ons almal se lewe. Ons veg teen die chaos in ons lewe, alles wat die orde bedreig, gesondheid bedreig, die vrede kan bedreig. En dan veg ons teen die dood. Ons wil tog net so lank as moontlik daar wegbly, by daai doodsbed van ons. Nou hier het dit so gebeur, elke jaar moet die orde herwin word. Elke jaar moet die chaos opnuut oorwin word. Want vir die Kanaaniete was hierdie nie 'n fantasie nie, dis nie sommer net 'n storie nie, die beelde klink dalk vir ons wat dit agterna so lees, so 'n bietjie interessanter as wat dit dalk regtig is. Dit was hulle ervaring van die praktiese fisiese natuurlike wêreld. Die reën het gekom, dan verdwyn die reën weer. Die oeste groei, dan verdwyn die oeste weer. Lewe verskyn, en dan kom die dood. Die natuur lyk soos 'n voortdurende geveg. En toe ontwikkel hulle 'n kosmologie waarin orde deur gevegte teen wanorde ontstaan. En dit kry mense in baie van hierdie skepingsverhale. En ek gaan net myself onderbreek en vir julle sê, ek gaan vir julle vandag weer eens 'n prentjie uitstuur waarin ek 'n horde skepingsverhale het, waar jy dan self die ander temas gaan soek. Ek het net vir die hooftema vandag 'n keuse gemaak vir hierdie praatjie, want anders sal ek vir eeue daaroor praat. Daar's talle verhale met van dieselfde temas, maar ek het so vir 'n oorhoofse storie gekies, maar ek gaan vir julle stuur, so jy gaan baie van hierdie goed kan sien. Hierdie kosmologie in die antieke tye gaan die hele tyd oor 'n geveg teen dinge wat die orde wil bedreig. Maar moderne mense leef steeds so, ons skryf dit net anders. Ons verwoord dit net nie meer so nie, want ons het die wetenskap om vir ons oor sekere dinge gerusheid te kan gee. Maar baie van ons se lewens werk ook as 'n oorlog. In ons spraak verklap dit. Ons het 'n oorlog teen ons verlede. Ons het 'n oorlog teen ons emosies. Ons het 'n oorlog teen al ons swakhede. Ons het 'n oorlog teen ander mense wat ons lewens bedreig en ons vrede by ons steel. Ons het 'n oorlog teen die wêreld, teen die winter, teen siekte, en so kan ons aangaan. Maar die moderne sielkunde en baie ander van die ander vakwetenskappe leer ons gelukkig iets anders. Hulle leer ons dat niks deur 'n oorlog opgelos word nie, en veral as jy na boeddhisme kyk, dan leer hulle vir jou dit. Niks word deur hierdie oorlog van jou opgelos nie, jy maak dit net erger vir jouself. Sommige dinge word opgelos deur te verstaan dat dit is hoe die lewe is. Die lewe is vandag so, en môre sis, en vandag is daar chaos, en môre is daar weer orde, en andersom. Wat moet ons hiermee doen? Ons moet al die goed aan boord verwelkom, en integreer in ons wêreldbeeld, en het aanvaar. Dit is hoe die lewe is.
Ek sê nie daarmee dat daar nie onreg en goeters is waarteen ons moet veg nie, maar ons praat nou oor die gewone siklus, wat hulle die Baal-siklus genoem het. Die siklus van die natuur, van die lewe, is nie iets om mee te veg nie, dis iets om te aanvaar. Die 4de stilhouplek vanoggend is 'n verhaal wat vir my 'n interessante een is, al vir baie jare. As daar van julle is wat belangstel om bietjie dieper te krap in die detail van die verhale, dan gaan ek vir julle 'n skakel kan stuur na my Dropbox toe van 'n praatjie wat ek seker in 2013, nee, ek jok, dit was hier by 2008 al, 'n praatjie gelewer het oor Enuma Elish en die Genesis verhaal en die geweldige groot ooreenkomste tussen die twee. Nou die Enuma Elish is in Babylonië en dit is 1100 voor die algemene era, soos ek vir julle net nou in die begin al gesê het. Die wêreld word hier geskep ook deur geweld. Nou in 2024 het ek hierso 'n hele praatjie gewy aan hierdie verhaal van Tiamat en Marduk. Die chaosmonster was Tiamat. Nou wat hier gebeur is, Tiamat is wat hulle noem the deep. Dis daai diep waters. As jy onthou in Genesis word daar ons gesê, dit was duisternis oor die wêreld vloed. Dit was hierdie diep donker watermassa. Dit is hoe dit begin, die kosmos. Nou in Enuma Elish was dit ook so. Dit is Tiamat, sy is 'n watermassa, of in sommige verhale 'n draak, maar sy's 'n monster van chaos, die chaosmonster. En Marduk, 'n heldhaftige god, wat eintlik haar seun is, hy voer toe oorlog teen haar, want hy wil nou uit hierdie chaos wil hy nou orde skep. En hy blaas toe in haar bek en hy skeer haar liggaam in twee en hy maak van die een deel die hemel en van die ander deel die aarde en so kom die kosmos tot stand. Toe word die mense geskep daarna. Nie as vriende van die gode nie, nie as die gode se kinders nie, as hulle arbeiders weer eens. En ons moet hierdie onthou dat hierdie was waarskynlik die invloedrykste, en jy kan dit vir altyd onthou. Die Enuma Elish van Babylonië, wat in 1100 voor Christus of voor die algemene era geskryf is, daai verhaal is seker die invloedrykste skepingsverhaal in die ganse antieke Midde-Oosterse, nabye Midde-Oosterse beskawing, en dit was die grond waarop die Genesis verhaal geskryf is. Maar in hom is die mens nog die arbeiders van die gode. As jy in die antieke nabye Ooste geleef het, sou jy waarskynlik hierdie verhaal geken het, want dit was hulle kulturele agtergrond. Maar nou is daar nog iets omtrent hierdie verhaal wat bitterlik interessant is. Hy is nie net godsdiens nie. Hy verklank ook politiek, want hy sê dit, ons God het gewen. Nou die god Marduk vind jy in Persië, en daar's 'n stuk in die Bybel, en dit sal ek eendag vir julle 'n bietjie uitpak, want dit is nogal interessant, waar daar 'n aanhaling is van die koning Kores van Persië, waar hy sê, Jahwe het my by die hand geneem en my gelei om te dit en te dit, maar is woord vir woord oorgeskryf uit 'n Persiese tablet, wat nou in die Verenigde Nasies se gebou lê, daai klei tablet. En in die Bybel is dit herskryf, wat vir jou weer sê, dis nie 'n oorspronklike geskrif nie, dis oorgeskryf uit 'n ander godsdiens, want hy het gesê, Marduk het my by die hand geneem en my gelei en aan my oorwinning gebring en so aan, maar dis nou nie vandag se praatjie nie, ek noem dit nou maar so net vir 2 sent ekstra in die kollektesakkie. So wat hier gebeur is, orde het gewen, maar hierdie orde het deur ons God gekom. Dis wat hierdie verhaal sê, ons God het gewen. Ons orde is die regte orde. Ons God is die regte God. Ons ryk is die ware ryk. Skepingsverhale vertel soos enige geskiedenis nooit vir jou net 'n neutrale verhaal nie. Hy is altyd besig om daai nasie se God en kultuur en ryk te probeer vestig en proklameer. Hulle vertel altyd vir jou wie die oppermag het, en dis altyd aan hulle kant. Om jou wêreld in besit te neem, moet jy daarvoor veg. So dis ook altyd ons teen hulle. En daarom kan ons dikwels vandag sê dat 'n ander godsdiens of 'n ander kultuur is vir die chaos van die wêreld verantwoordelik.
Want ons is mos nie daar nie. Ons is mos die vegters vir orde. Ons is altyd aan daai kant. So nou het mens altyd 'n teenstander en dis 'n baie sterk tema hierso. En ons vind dit vandag nog in mense se siege. In Christelike kringe het hulle geestelike oorlogvoering teenoor sogenaamde bose geeste. Ons noem gewone siektes boosheid. Ons praat van kanker as iets waarteen jy veg. En ons het maar daai ding in ons siege. Ons hou nie van chaos nie. Ek gaan dit vir julle tot vervelings toe bly sê. En ons is heeltyd in 'n geveg teen wat ons as chaos beskou. En ons sukkel verskriklik daarmee om die siklus van die lewe te sien. Ek en my ma koop Vrydagoggend 'n kruideniersware en ons sit na die tyd by so 'n koffiestasietjie van Woolies, sit ons in koffie drink Vrydag. En een van my klasmaats van matriek kom verbygestap. En nadat my ma nou aangegaan het hoe 'n pragtige vrou sy is en sy is, toe is sy in trane, want toe vertel sy vir my, sy kom van haar ma af, wat Alzheimer het, en wat nou so met haar beklei het, en wat gesê sy gaan voor die Here verantwoording doen vir die nonsens wat sy praat, en sy is verskriklik ontsteld oor haar ma se kop nou nie meer eintlik reg werk nie, en sy is nou in 'n aggressiewe fase. En die volgende oomblik toe ek haar troos, toe sê sy vir my, Philip, siekte is nie van die Here nie, dis boosheid as my ma daar praat. En ek het nie geantwoord nie, want dis 'n vrou wat treur. Dis nie die plek nie. Maar toe besef ek, ons is nog in 'n Baal-siklus, in 'n oorlog teen sogenaamde chaos. Ons verstaan nog nie aldag dat die lewe is natuurlik. Dis siklusse. Biologiese wesens soos ons het siklusse. Ons gaan siek word en uiteindelik gaan een van daai siektesiklusse gaan vir ons nie terugbring by gesondheid nie, maar gaan vir ons doodmaak. En ons het nie aldag in ons siege al die vrede daarmee gemaak dat dit heeltemal oukei is en dat dit deel is van hoe ons lewens maar net is en moet wees nie. Nou, vyftens en laastens, in Genesis stap, hierdie Genesis nou, hoe het ek gesê, hierdie was 1100 voor die algemene era, nou kom ons, stap ons aan na 500 voor die algemene era, as jy by Genesis 1, die tuin van Eden. Nou stap Eden die gesprek binne. Wat gebeur hier as ek nou vir julle vanoggend sê, hierdie verhale is 'n evolusie van menslike denke. Hier gebeur 'n hele paar goed. So die een ding wat ons nie van Genesis kan sê nie, is dat hy die mees primitiewe denke van alle skepingsverhale in die antieke wêreld verklank. Hy's nogal baie gevorderd. En dit is een van die punte wat maak dat Christene in hulle apologie sê, dis definitief waar. Want hy klaar al die onwaarhede en mistastings en goed van die voriges klaar hy op, so hy moet die waarheid wees. En dan wil hy nie aanstap na goed soos die evolusie leer en so aan toe nie. Maar hier's wat Genesis toe nou doen. Hier's 'n baie opvallende ding wat skuif. Genesis vind ons nou nie in 'n vakuum plaas nie, so dis asof hierdie verhaal kom antwoord op al hierdie ander, want hulle ken al hierdie ander, hulle het met hulle groot geword, dit kom eeue aan. En nou doem hy in hierdie wêreld op. In 'n wêreld van Atrahasis, in 'n wêreld van Baal, in 'n wêreld van Marduk, in 'n wêreld van Tiamat, doen hy iets besonders. Terwyl hulle al hierdie tradisies ken, begin hulle om nie net dood eenvoudig te herhaal wat hulle geweet het nie, maar om dit nuut te skryf, te redigeer, so goed te herskryf dat hulle eintlik dramatiese nuwe elemente op die been bring hierso. Hierdie verhaal begin ook met waters. Dis ook die chaoswater. Dis ook woes en leeg. Daar is ook duisternis. Maar daar gebeur heeltemal iets anders in die skepping van die orde. Nou is daar nie 'n geveg van Marduk wat in Tiamat se bek blaas nie. Hier's nie meer 'n oorlog nie. Hier staan 'n God en hy spreek. Nou wat interessant is, dit was die eerste maal wat dit in 'n skepingsverhaal plaasvind, behalwe in een ander een. En dit is, en ek weet nie hoe om dit uit te spreek nie, en ek het gedink ek moet gou gaan kyk op YouTube, hoe spreek mense hierdie Egiptiese God se naam uit, maar ek weet nie, maar P-T-A-H, julle almal ken dit, Ptah, né? Hy het ook geskep deur te spreek, op dieselfde manier as in Genesis, so dat daar's twee van hulle, maar dit was bitterlik nuut
in die antieke verhale, dat iemand spreek. So hier kom hy voer die oorlog nie, hy's nie self 'n monster nie, daar's geen bloedbad nie, hy's nie 'n kosmiese held nie, al wat hy sê is, laat daar lig wees. Maar nog 'n interessante ding het julle opgelet in daai verhaal, hy maak lig voor hy die ligdraers maak. Hy maak later eers die son, maan en die sterre, maar die eerste ding wat hy maak is die lig. So daar was vir 'n paar dae, was daar lig, sonder die goed wat lig maak. En dis 'n groot teologiese punt vir bespreking daai. Maar vir antieke ore was hierdie skokkend. Asof hierdie skrywer wil sê, chaos is nie 'n teenstander nie. Hier is iemand wat in beheer is van alles. Hy tree net vredevol toe en beveel net. En jy kry natuurlik daai motief wanneer Jesus op die skuitjie staan en hulle is vies vir hom, want wat, dat hy wil slaap hy terwyl hier 'n storm is, en al wat hy vir die storm sê is, hey, word stil. So die hele tema daar is, hier's nie meer oorlog nie, hier is 'n sterk een. Hier is iemand wat alles onder sy beheer het. Dit was 'n groot verrassing. Hy moes baie vrede gebring het vir die antieke mense. En hulle van hulle eie gevegte laat rus het om te besef, hulle kan net roep. En dan kan 'n mens begin simpatie kry met mense wat dink, wat ook al aangaan, ek gaan net na die Here toe roep en dan sal alles oukei wees. Mens kry daai ding, want hier het iemand op die toneel verskyn wat vir jou daai vrede kan gee. En die geveg laat kan bedaar. En in Eksodus kry jy 'n teks wat dit sê, in Eksodus 14 vers 14 dink ek mag verkeerd wees. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. Dis 'n tema wat nuut ontwikkel het in die antieke tye daar. Hier's iemand in beheer. Die tweede verrassing van Genesis is dit. Die son is nie 'n god nie. Die maan is nie 'n god nie. Sjok, dit moes vir daai mense rof gewees het. Die sterre is nie gode nie. Hulle is maar net ligte. Vir ons klink dit vanoggend so normaal soos nog iets, soos Johan altyd sê, soos brood eet. Maar dit was nie vir daai mense normaal as hulle daai verhaal vir die eerste keer gehoor het nie. Vir antieke mense was dit baie radikaal, want Genesis ontneem die kosmiese elemente van hulle goddelike status. En die derde verrassing wat Genesis bring in die mense se wêreldbeskouing en skepingsbeskouing is dit. En hier kom ons by die groot verskil wat dit het met Atrahasis, wat gesê het mense is arbeiders. Met Enuma Elish wat gesê het mense is arbeiders. Baie ander mites het dieselfde gesê, mense is gemaak om te werk. Genesis draai daai ding op sy kop. Genesis sê mense dra die beeld van God. Hy verhoog die mens se status. En mense hoor dit vandag nog hoe mense sê ons is na die beeld van God gemaak. In die antieke wêreld was net die koning die beelddraer van God. Die farao was die beeld van hulle God. Maar Genesis gee daai status aan alle mense, aan boere, aan verpleegsters, aan weduwees, aan kinders, aan vreemdelinge, aan gewone mense. So in die sin is Genesis een van die mees demokratiese konsepte en idees wat ooit in die antieke wêreld ontstaan het. Ons sal dit nie vandag verstaan nie, maar vir die eerste keer hoor mense 'n storie wat sê, almal van julle lyk soos God. Daar's nie een van julle wat ondergeskik is in terme van 'n verhouding met die gode nie. Dit was radikaal. Dit is iets baie positief vir daai wêreld gewees. Wat het dus werklik ontwikkel? As ons na hierdie tydlyn kyk, dan sien ons eintlik iets baie groter as godsdiens, ons sien iets baie groter as die skepping, as die natuur of die kosmos. Dit het niks eintlik met kosmologie te doen nie. Onthou, hierdie is alles ideologiese geskrifte. Dis mense se verstaan van die wêreld. Dis ervarings wat hier op papier beland. Ons sien hier die evolusie van mense se gedagtes. Eers probeer hulle chaos deur rituele bedaar. Dan probeer hulle chaos verklaar deur gode. Ja, dit is 'n stormgod of 'n windgod of 'n woestyngod. Dan verklaar hulle dit
as gevegte tussen gode en die een wen en die ander een verloor. En dan deur 'n kosmiese orde. Maar uiteindelik verskuif hierdie hele vraag nie na hoe beheer ons die wêreld en chaos nie, dit verskuif na wie is ons in hierdie wêreld? En dis wat Genesis kom sê, wie is jy as mens? Hy het gesê, jy is nie die arbeider wat hier in diens is van kwaai gode nie, jy is die beelddraer. Nou gaan julle dadelik vir my sê, maar het jy die res van die Ou Testament gelees? O ja, ek het. Moenie dink daar's konsekwentheid in die geskrifte nie, want die Bybel is nie een boek nie, en hy het nie een skrywer nie, daar's horde skrywers. En ons het maar lekker weer teruggedompel in die Torah en ook in die Nuwe Testament as arbeiders vir 'n groot God. En jy moet alles wat jy doen asof jy dit vir hom doen. En Paulus sê, as jy eet, moet jy eet vir die Here, as jy drink, moet jy drink vir die Here, of jy nou sit of jy staan. So is maar weer tot arbeiders gemaak, maar hierdie verhaal is radikaal. En hierdie verhaal is Adam God se vriend, en God gee vir hom hierdie tuin om te bestuur, en hy's 'n beelddraer van God. Dit was werklik bitterlik radikaal. So wat sê hy? In Genesis is eintlik 'n filosofiese storie. Is 'n filosofie wat sê, nee man mense, ons is nie arbeiders nie, jy hoef nie jou waarde te vind in hoeveel jy doen en hoe perfek jy dit doen nie. Jou waarde is vir jou gegee die dag toe jy gemaak is, want jy lyk soos God. Dis 'n wonderlike filosofiese moment in die ontwikkeling in daai elefant gewees. So wat bly vandag oor? Ons weet vandag die aarde is miljarde jare oud. Ons weet die sterre is nie gode nie. Ons weet die mens het ontwikkel. Ons weet die wêreld is nie uit 'n draak se liggaam gemaak nie, maar wanneer die wetenskap klaar gepraat het, dan bly daar nog baie vrae in my en jou koppe oor. Hoe leef ek met chaos? Het ons al ons vrae oor chaos tot bedaring gebring? Sal ons ooit? Hoe leef ons met verliese? En is nie net, hulle het my kar gesteel nie, skrikwekkende verliese, diep emosionele goed wat met ons gebeur. Hoe leef ek daarmee as my man of my vrou my verkil het en my verlaat vir 'n ou jong vloesie? Dis verskriklike ingrypende goed, dit keer jou hele lewe op sy kop. Dit is so goed die aarde is nie geskep nie, want hy's vernietig. Hoe leef ons met daai goed? Daai vrae leef steeds in mense se sieges. Hoe leef ek met onsekerheid? Die lewe is nie, ek weet nie wat môre gaan gebeur nie. Ek weet nie wat lê voor nie. Hoe leef ek met my sterflikheid? En dis daai selfe vraag wat hierdie Sumeriërs, Babiloniërs, Mesopotamiërs, Kanaaniete en die skrywers van Genesis mee geworstel het. En ons worstel vir oggend met daai vraag. Hierdie vraag word vandag deur verskillende wêreldbeelde, filosofiese skole, akademiese diskoerse hanteer. En elkeen het sy eie verklaring, en sy eie antwoorde, en sy eie oplossings, en sy eie stappe, vir ons daar kan uitkom. Uit die chaos, na die orde. En as ons dit nie kry nie op 'n intellektuele vlak nie, dan kan ons deur vreeslike goed gaan, en as ons deur dit is, dan maak ons 'n storie op oor hoekom dit so moes wees. Maar al wat eintlik gebeur het, is die mens is so weerstandig, jy kry dit reg om daardeur te stap en aan die ander kant uit te kom, en dan maak jou kop vir jou 'n storie oor hoekom dit so moes wees. Ek gaan afsluit. Daar's 'n handdruk wat ons vanoggend kan gee oor 5000 jaar heen vir hierdie antieke verhale. Want wanneer ek hierdie verhale lees en ek het hierdie week weer baie van hulle besoek, dan voel dit soms vir my asof ek oor 5000 jaar heen regtig met hierdie mense kan vriende maak. Alles is al lankal dood. Ek deel nie hulle kosmologie nie, ek deel nie hulle wetenskap nie, ek deel nie hulle gode met hulle nie, maar ek herken hulle angs ook in myself. Maar ek herken ook hulle hoop, en hulle verlangens, hulle verwagtings, en ek herken hulle behoefte om die lewe te verstaan, om sin te maak. Vir my is dit vanoggend die waarde van die antieke skepingsverhale. Nie dat hulle ons vertel hoe die wêreld ontstaan het nie, want hulle kan nie, hulle weet nie. Maar dat hulle ons daaraan herinner
dat die mensdom nog altyd dieselfde fundamentele vraag gevra het en dat ons, ten spyte van al ons vooruitgang, nie 'n duit anders is as hulle in daai opsig nie. Ons sit steeds saam met hulle om hierdie selfde vrae vuur. Ons is bietjie wyser, ons is bietjie beter ingelig, maar ons is ook op soek na betekenis in 'n wêreld wat op sonskyn dae wonderlik is en in tsunamies en orkane absoluut chaoties is. Die wetenskap het baie vrae beantwoord, maar ons stoei steeds met chaos. Magstryde. Wie se God is reg? Wie se geloof is reg? Met selfwaarde wat dag en nag van harde werk afhang en of iemand tevrede is met wat ek doen en of dit perfek is. Ons verlang ook terug na sogenaamde perfekte paradyse in ons verlede. En as ons dit nie kan terugkry, dan hoop ons almal ook dat iets vorentoe darm meer idillies sal wees. Ek wil dit ter afsluiting weer sê. Die wetenskap het baie van ons vrae beantwoord, maar ons stoei steeds met chaos, met magstryde, met selfwaarde wat van harde werk afhanklik is. Ons verlang ook terug na sogenaamde perfekte verledes en ons hoop almal op 'n beter idilliese toekoms. Dit was my storie. Baie dankie vir julle bydraes. Dit word regtig baie waardeer en is brood nodig. Met die klem op brood, baie dankie
daarvoor. Ek hoop julle het 'n lekker week wat voor lê. Ek moet nou ongelukkig weer aankondig, die van julle wat nou my op Facebook volg weet, ons het weer 'n Hanslamp. Nou daai ou dingetjie is uit die slaapkamer uitgedra met 'n bottel melk en ons moet jaag want sy moet 4 ure uitmekaar uit kos kry. So ons kan nie koffie drink nie. Ek is vreeslik jammer daaroor. Ek is tog so 'n iemand wat glo in hierdie koffie-kuier en kan dit nou nie vandag doen nie, maar ons sal weer daarby uitkom. Mag julle lekker kuier met mekaar. Ons is jaloers. En die van julle wat nou nie kan of wil kuier nie, dis heeltemal in orde so. Geniet jou Sondag en mag julle week vol vrede wees en moenie te bekommerd wees oor die chaos nie. Kom ons luister na die uitspraak. Goeiedag vriende, ons wil julle herinner om Renaissance in gedagte te hou met jou finansiële beplanning. As jy Renaissance 'n vaste item op jou begroting kan maak, kan dit ons help om 'n konstante inkomste te genereer, waarmee ons baie beter kan beplan en vooruitdink. Jou bydrae word opreg waardeer.